God is besig om jou hart uit te sorteer sodat jy deel kan hê aan sy heerlikheid. Die Bybel sê, if you don't share in his sufferings, you will not share in his glory. God wants to share his glory with you. So many people say, no, it's not true. He does not share his honor with you, but he will share his glory with you. Because Christ is our hope to glory. So God is sharing his glory with us, giving it in our hands. We can do nothing with Christ, but the Bible also says this: I can do all things through Christ who strengthen me. Sê vir jou langs jou, jy kan alle dinge doen wat God van jou verwag, deur Christus wat jou krag gee. Sê, you can do all things through Christ who strengthen you. Say, you can do all things that God expects of you through Jesus Christ. Give him a hand. Hallelujah. Now listen very careful to me. On this earth, God, Jesus did not do it himself. Jesus is prepared to pass the ball to you. Therefore, he's teaching you. Jesus did not do it all alone. He's sharing his glory with you, and he's calling us fellow workers with God. Sê medewerkers met God. Kom aan, hy is die seun van God. Hy hou nie die seunskap van homself nie. Hy sterf aan 'n kruis. Jesus hou nie die seunskap van homself nie. Hy is die woord van God. Hy kom aarde toe. Toe hy aarde toe word, toe kry hy die titel seun van God, seun van mens. 'n Dubbele seunskap. Seun van God, seun van die mens. Hy los in die hemel agter om God te wees. Hy word nou die seun van die mens. Dis die hoogste titel op hoogste amp of hoogste posisie op daai stadium op die aarde. Amen. Die seun van God. Maar hy hou dit nie vir homself nie. Hy sê, almal wat my aanneem, vir hulle gee ek die mag, sê die mag, om seuns van God genoem te word. Om kinders van God genoem te word. Hy gee hulle die mag, dis 'n mag, om kinders van God genoem te word. Met ander woorde, Jesus is not stingy, he's passing the ball. And in doing so, he's saying, I call you now as fellow workers with me. Weet jy wat sy eer is het om 'n medewerker met God te wees? Hæ? 'n Medewerker met God? Wat siele kan inbring? Wat duiwels uitdrywe? Wat siekes gaan genees? Sê, I can do all things through Christ who strengthen me. Hy deel sy heerlikheid met ons. Hy deel nooit sy eer nie. Maar hy deel sy heerlikheid met ons. Sê, alle eer behoort aan God. Sê, in God deel sy eer met geen mens nie. Maar hy deel sy heerlikheid met ons. Halleluja! Halleluja! Sy heerlikheid is sy krag, dis sy lewe, dis sy teenwoordigheid, dis die salwing, dis die goedheid, dis die guns. Njam, njam. Amen. Openbaring is sy woord, dis sy heerlikheid. So, hy deel sy heerlikheid met ons, en hy rig 12 manne op, en hy sê, go for it, I pass the ball to you, go. Hy gee die bal vir ons, en hy sê, nou is dit julle beurt om te speel. Hy gaan hemel toe, hy het 12 ouens baie goed opgelei, om ander te kan goed oplei, om die ding te kan doen wat op aarde moet gedoen word. Hy doen dit nie homself nie. En daar gaan die 12, en hy rig ander op. En hy stuur hulle uit met 3 opdrag, Matteus 28, sê die visie van Jesus, gaan maak disippels van alle nasies. Wat beteken alle nasies? Dit beteken alle nasies. Baie eenvoudig, jy hoef nie universiteit toe te gaan om te verstaan nie. Alle nasies, alle nasies. Pastoor, wat gaan doen jy in Finland as hier so baie werk in Suid-Afrika is? Hy het gesê alle nasies. So ek is besig met die Afrikaners, ek is besig met die rooinekke, ek is besig met die Sotos en die Wendas. En elke taalgroep wat ek in die hande kan kry, want hy het gesê alle nasies. Amen. Baie eenvoudig. Amen. Nee, ek like nie eintlik 'n Engelsman nie. Jy het nie veel van 'n keuse nie. Jesus het gesê alle nasies. Gee hom hande klap. Jy het nie 'n keuse nie, man. God se woord sê vir jou, disippels van alle nasies, ook van die Engelse. Jesus hande klap. Halleluja. Halleluja. Sê alle nasies is alle nasies. Jesus lei die 12 manne op. Hy sê vir hulle, gaan leer ander nasies. Maak disippels van alle nasies. Leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle tot aan die einde van die dae. Halleluja. Gee my hande klap. Dankie. Halleluja. Ek is besig om jou voor te berei. Amen. Halleluja. Halleluja. Vra die ou langs jou, wie regeer in jou hart?